Wel, ek het nooit gedink dat ek die dag sal beleef dat die Afrikaner volk se naam op die lippe van 'n Amerikaanse president sal kom nie. Dit is nogal merkwaardig want vir meer as 30 jaar lank nou al, dalk nog langer, het die Afrikaner self skaam geword om te sê dat hy deel is van 'n volk, dat hy deel is van die Afrikaner volk. En daar doen 'n Amerikaanse president dit nou regtig. En dit is iets wat allerlei emosies by 'n mens ontlok. Nie soseer bewondering vir hierdie Amerikaanse president nie, want dit het ek nie in alle opsigte nie. Maar vir die feit dat daar nog iewers in die wêreld iemand is wat aan ons dink. Iemand in die wêreld is wat raak sien wat se diskriminasie daarteen ons gepleeg word. Iemand in die wêreld wat raak sien dat ons 'n bedreigde volkie is. Weet, soveel jaar lank nou al wat hierdie ou volkie die muishond van die wêreld was. Soveel wat hierdie ou volkie in hierdie land die afgelope tyd moes verduur en dit maar blymoedig verduur het, geduldig verduur het. Dit is diskriminasie ten opsigte van taal, ten opsigte van werksgeleenthede, ten opsigte van baie ander dinge en nou in die afgelope tyd al hoe meer ook rondom grond. Mense wat nie enigstens erkenning geniet nie. Ja, soveel van die Afrikaner volk het self al begin skaam word daarvoor dat hulle Afrikaners is. So, wanneer jy by iemand uitkom en jy wil jou hand uitsteek om te groet en is 'n Afrikaner nog voor jou hand uitgesteek en dan begin hy al Engels praat met jou. Ek weet baie mense sal nie hieroor saamstem nie, maar die werklikheid daarvan word al hoe duideliker soos die tyd aanstap. Nou dit was asof daar 'n knippel in die hoenderrok gegooi was. Mense skarrel na allerlei kante toe, allerlei uitsprake word gemaak. Baie daarvan gaan oor die feit dat die Afrikaner se grondbesit in hierdie land bedreig word. En inderdaad, of dit nou deur wetgewing of andersins bedreig word, word bedreig want die Afrikaner is nie meer in staat om die grond wat hy besit, om dit te beset nie. En die toekoms ongelukkig gaan al hoe meer bepaal dat slegs grond wat beset kan word, besit sal word. Maar dit het nogal 'n hartsnaar geroer. En dit het my nogal persoonlik geraak. Ek wat hier groot geword het en nou al oor soveel jare hierdie dinge beleef het. Maar die president het ook verder gegaan en hy het gesê dat daar vir hierdie volk, dat daar ook vir hulle 'n spesiale status is. Die vlugtelingstatus. Met ander woorde, van al die vlugtelinge wat na Amerika toe stroom, sal hulle 'n spesiale status hê. Wel, die Afrikaners vlug natuurlik nou al vir baie jare lank, vlug hulle na Nieu-Seeland toe, vlug hulle na Australië toe, vlug hulle na Kanada toe, ja, en vlug hulle selfs ook na Amerika toe, maar nou het hulle 'n spesiale status as hulle na Amerika toe sou vlug. Maar dan moet ek terselfdertyd vir die president sê, nee dankie. Dankie, maar nee dankie. My voorgeslagte het hier 'n roeping in hierdie land en ek glo dat ek ook 'n roeping hier het en
Deur die genade van die Here sal my kinders en kleinkinders ook 'n roeping hier hê. En al is daai roeping net dat ek hierdie mense in gedagtenis moet hou, hierdie burgers wat hier so gesterf het, hierdie boereburgers wat hier gesterf het, wat hulle bloed gestort het hier, sodat hierdie Afrikaner volk vry kan wees in hierdie land. Sodat daar vir hulle 'n land kan wees. En sodat hulle gedagtenis dat dit nie alles te vergeefs was nie. Daar's ander redes ook, baie goeie redes, maar net dit. Iemand moet daaroor ook iets sê. Hierdie manne wat hier lê, hulle gedagtenis. Ja, en al lê hulle hier tussen die rommel en al lê hulle hier tussen die riool wat hier by die slote afloop en al lê hulle by 'n land wat totaal en al besig is om te disintegreer. Dit maak nie saak nie. Hulle het gestaan vir 'n ideaal. So, al word ons grond onteien, al gebeur baie dinge nog in hierdie land. Ek glo dat die Here vir ons sal gee wat ons nodig het, al die dinge wat ons nodig het, as ons sy koninkryk en sy geregtigheid soek, soos hy so mooi in sy woord vir ons sê. Soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word.